Ah. Oké, kom ik kop. Kom loer, wat trek hier aan zijn lijf. Lijkt hem op de kop wil uitkom. Kom Boetie. Dat is een groot ding die. Kijk hoe rukken hier in mijn hand. Toch niet zo lang. Lekker voor olie. De slang is heel. Mooi gespikkelde kaapsel. Oh. Gewoonlik as mense slange vang, dan spring hulle rond met die goede. Dit maak net die slang meer op hulle sening wees. Vuilslang. Die spoelie is bietjie af. Hy het nou gelê en waarom kry ek daar? So hy het onder 'n bakkie onder 'n trekker, whatever, klim hy in. Want dis koelte en hy voel veilig in koelte, die donkerheid. Hey, kom maar, kyk nou net so toe. Wat sukkel hulle deesdae so? Hierdie slange kyk TV nou sien hulle moenie in daai pyp klim nie, want ek voel hulle. Kijk, hij gaat in die koelte langs die pyp.